vandag praat oor een van die kernidees van ons christelike geloof, wat die Bybel oor en oor herhaal en dan dadelijk ignoreer en maak asof dit nooit eers iets gesê het nie. Ek wil vandag praat oor oordeel. In die Bybel, vooral die tweede helft van die Bybel, die Nieuwe Testament, kry mens oor en oor die opdracht om nie te oordeel nie. Matteus 7 sê, moet nie oordeel nie, so dat jylle nie geoordeel word nie. En Lukas 6 sê, moet nie oordeel nie, en jylle sal nie geoordeel word nie. Moet nie veroordeel nie, en jylle sal nie veroordeel word nie. Spreek vry, en jylle sal vry gesprek word. Nou, Jakobus, Johannes, Romeine, en hoeveel ander plek in die Bybel maak soortgelyke argumente. Maar hier is die ding wat vir my opgeval het. Die Bybel maak die stelling, moet nie oordeel nie, en volg dit onmiddellik op met 'n verduideliking van wat die gevolge sal wees wanneer 'n mens oordeel. Selfs die voorbeelde wat ons vandag genoem het, is skuldig hieraan. Dit voel vir my asof die woord van God ons waarsku om nie te oordeel nie, op dieselfde manier waarop ek my seentjies waarsku om nie te rof te speel nie. Ek sê vir hulle, moet nie te rof stoei nie, want dit gaan maak dat julle seer kry. En wanneer ek dit sê, weet julle so goed soos ek, dat dit nie 'n kwestie is van of daar gaan trane wees nie, maar wanneer daar gaan trane wees. Dit is net 'n kwestie van tyd. Nou die Bybel doen dieselfde. Moenie oordeel nie, want as julle oordeel, gaan julle geoordeel word. En het lyk amper asof het net 'n kwestie van tyd is voordat iemand 'n mens oordeel. Om die waarheid te sê, die eerste deel van die Bybel, vat oordeel sommer as 'n gegewe. Dit probeer nie eers sê dat 'n mens nie moet oordeel nie, maar eerder dat wanneer ons oordeel, ons regverdig moet oordeel. So miskien is een van die kernidees van ons christelike geloof nie dat ons nie oordeel nie, maar eerder dat ons moet reg oordeel. En dis die vraag wat ek vandag wil vra. Wat is die regte manier om te oordeel? 'N vraag wat, kom ons wees eerlik, so moeilik en gevaarlik is, dat die Nuwe Testament letterlik die argument maak, moet dit liewers nie eers probeer doen nie. Maar aangesien dit voel asof dit net 'n kwestie van tyd is, voordat ek en jy oordeel, voordat iemand ons oordeel, kom ons probeer dit ten minste op 'n verantwoordelike manier doen, sodat die moeilikheid wat in die Bybel ons waarsku, ons nie tref nie. Kom ons kyk of ons dit kan uitfigure. In Jakobus 2 is daar omtrent 'n halwe hoofstuk uitgesit, net om oor oordeel te praat. Maar Jakobus maak het sommer van die begin af baie prakties. Moenie mense op grond van hulle uiterlike voorkoms oordeel nie, sê hy. Hy verduidelik het so. Sê nou maar, daar daag iemand by die kerk of by jou huis op, of kom ons maak het sommer by jou werk op, en hierdie persoon is wel af. Hulle het ring aan hulle vingers, hulle ry 'n spoorgerige kar, hulle dra mooi en netjiese klere. En dan daag ook iemand anders op, en hierdie persoon dra nie netjiese klere nie, ry nie 'n mooi kar nie, en het nie die juwele aan nie. Dan sal die gewone normale gevolgtrekking wees, dat die ryk persoon die belangrike een is, en dat die armer persoon minder belangrik is. En omdat 'n mens dan daardie onderskeid gemaak het, al is dit net in jou kop, gaan jy waarskynlik ook die twee mense verskillend hanteer. Maar Jakobus gebruik hierdie voorbeeld om 'n interessante gevolgtrekking te maak. Hy sê, as 'n mens dit so sou doen, het jy nie net verkeerd geoordeel nie, jy het al klaar 'n fout gemaak voordat jy geoordeel het aan die hand van die kriteria wat jy gekies het om mee te oordeel. Of soos Jakobus dit sê, ons het mense op grond van verkeerde oorwegings beoordeel. Ons oordeel nie net verkeerd nie, ons oordeel verkeerd wanneer ons al kies wat om te oordeel. Dis eintlik soos die voorbeeld waarvan ons al voor gepraat het in Matteus. Hy het ons gesê, mens moet nie oordeel nie, want met dieselfde maat waarmee jy ander mense oordeel, sal jy ook geoordeel word. En dalk is dit die probleem met wat oordeel so moeilik maak. Ons oordeel gewoonlik met oorwegings wat ons sal pas. Byvoorbeeld, as jy iemand is wat ambisie het en dryf het en deursettingsvermoë het, is ons meer geneig om ander mense te wil beoordeel aan hulle dryf, ambisie en deursettingsvermoë. Terwyl as jy byvoorbeeld iemand is wat hard werk om nederig te wees, jy mense weer eerder met daardie maatstaf sal wil meet. Ons oordeel mense maklik aan die hand van ons sterkpunte, terwyl ons weet dat daardie selfde maatstawwe eintlik ons redelik goed sal laat lyk. Ons gebruik eintlik die Bybelse argument om in ons guns te tel. Maar as Jakobus hieroor praat, dan val hy nie vir daai storie nie. Hy draai dit om. Sy teenargument is,
Die geschiedenis is vol van voorbeelden van mensen wat ek en jy of die wereld verkeerd geoordeeld het. Mensen wat God dan gebruik het. Was het niet juist die mensen van wie mensen die minste verwacht het, wat eindelijk op jou en die meeste vir die koninkryk beteken het nie? Die Bijbel is letterlijk vol voorbeelden hiervan. Saulus wat die kerk vervolg het, word Paulus wat die kerken geplant het. Moses die Egyptische prins wat een man doodgeslaan het, word Moses die profeet wat die Heerese volk dier die woestijn lei en vir mense leer dat een mens nie mag doodslaan nie. Maar, als ons dan so verkeerd oordeel, hoekom hou ons aan daarmee? Wel, behalwe dat oordeel ons op een manier laat goed lyk, is die realiteit dat ons so nou en dan reg is oor mense. Daai ou vir wie ons kos koop en wat ons dink eindelijk net geld soek vir dwelms, soek net geld vir dwelms. Of die persoon wat ons gedink het, uit is om ons te kry, kom ons later achter, was net uit om ons te kry. Die persoon wie ons gedink het, ek kan jou nie vertrou nie, kan ons baie keer nie vertrou nie. En is hier waar die ding regtig moeilik raak. Want als ons die hele tijd verkeerd was en die hele tijd verkeerd geoordeel het, sou ons allemaal al lank al opgehou het daarmee. Maar soos een stikkende horlosie wat elke dag twee keer die rechte tijd wijst, maak ek en jy nou en dan ook die rechte afleidings oor mense. En dis precies dit wat oordeel so gevaarlik maak. Dit is hoekom die Bijbel ons daarteen waarsku, want ons is bezig om iets te probeer doen, terwijl ons dit gewoonlik nie recht doen nie, en nie eers die rechte criteria gebruik om het mee te doen nie, en dan mors ons alles op. Ons vertrou die verkeerde mense, ons gee die rechte mense nie eers een kans nie, ons bewonder die verkeerde eigenskappe en voel sleg oor goed wat nie eers belangrik is nie. Ons verraai die goedheid wat God in ons en ander mense se lewens sien, en ons maak die deur oop vir eensaamheid en skaamte, wat nooit eers vir ons bestem was nie. Maar wat is daar een ander manier is om het beter te doen? Vooral als een mens nou begin voel of het net een kwestie van tijd is voordat ons onszelf op en af kyk en mekaar uitkyk en oordeel. Jacobus vra, wat sal gebeur als een mens dan tenminste die rechte criteria gebruik om te oordeel? Hy sê, as jy met een maatstaf naar mensen toe gaan, gebruik eerder liefde as een maatstaf. Meet ander mense met die vraag, hoe kan ek aan hierdie mens liefde bewys? Hoor net hier in vers 8, Jacobus 2 vers 8. As jylle werkelijk die wet van die koninkryk van God onderhou, soos dit in die skrif staan, jy met jou naaste lief hê soos jouself, dan doen jylle reg. Maar as jylle die mense na uiterlijke beoordeel, doen jylle sonde en veroordeel die wet van God jylle as oortreders. Vers 12, praat en tree dan op soos mense wat geoordeel sal word volgens die wet wat vry maak. Die oordeel sal onbarmhartig wees oor die wat nie barmhartigheid betoon nie, maar barmhartigheid triomfeer oor die oordeel. Ek dink dis wat Jacobus van ons vra, en ek dink dis wat hy vir ons wil skenk vir die week, een nuwe manier om te oordeel wat nie skade doen as jy dit verkeerd doen nie, wat die wereld een beter plek maak en een lekkerder plek om in te leven. Ek is vandag opgewonde om hierdie week met nieuwe oë na myself en na ander mense te probeer kyk. Ek is opgewonde om in een situasie te wees waar ek kan probeer om met elke mens wat my pad kruis eerder die oordeelvraag te probeer vra, hoe kan ek vir hierdie mens in hierdie situasie liefde bewys? En ek dink dis in elk geval wat Jesus gedoen het, toe hy na my en jou gekyk het en in ons plek aan die kruis gesterf het. Hy het ons nie gemeet aan sy sterkpunte nie. Hy het ons gemeet aan sy liefde. So kom ons probeer dit hierdie week. Want ek dink, as ek en jy dit doen, so kyk na ons huise, ons werke, ons vriende en ons vijande, gaan hierdie 'n ongelooflike week wees. So kom ons bid saam. Almagtige Here, baie dankie dat U vir ons vandag 'n nuwe maatstaf wil gee om onsself mee te oordeel en ander mense mee te oordeel, dat U eindelijk wil hê ons moet sien dat mense liefde verdien, dat U ons nooi om aan hulle liefde te bewys. Help ons Here om dieper te kyk as die goeders wat ons van ander mense sien, hulle swakpunte waar ons sterk is, en help ons om te sien dat hulle net soos ons liefde nodig het. En help ons asseblief om het aan hulle te bewys. Wees asseblief saam met ons in die week, Here, en seën ons, sodat ons harte so vol is met U liefde,
dat ons het met ander ook kan deel. In U naam bid ons dit sal. Amen. Baie dankie en seën en sterkte vir die week.